Goedemorgen, jullie welkom weer bij ons huiskerk vanochtend. Net een afkondiging wat ik weer wil uitleggen. En dit is dat, het is mis nou oktobermaand. Oktobermaand is die maand van die 10e dankoffer, dankbaarheidsmaand, waar ze dankbaarheidsoffer gee, so iets extra gee, so as jy bijdrage wil maak. Daar is couverte bij die kerk beskikbaar, maar ons verkies my Snapscan of EFT, en dan hoef ons nou nie die contant te hanteer nie. Nou, as jy nou vanoggend na hierdie opname kyk, dan beteken dit dat jy waarschijnlijk nog nie kans gesien het om vandag naar die eredienst by die kerkgebouw te gaan, he, en dit is okay so. So daarom gaan ons ook nog aangaan met die opnames. Die preek gaan dieselfde preek wees, en ek gaan vanoggend net soos wat ek in die kerk gaan doen, gaan ek ook die nagmaal vir jou bedien. So as jy gauw oomlik wil pause druk, is jy welkom, en dan gaan jy net gauw vir jou een snikkie brood en glaasje wijn of een beetje sap, zodat je samen met my die nagmaal kan geniet net nou. Maar om te beginnen gaan ons gauw eens net naar een lied luister om ons in te stellen voor vandaagse dienst. Op vaste fundamenten het God sy kerk gebouw. Apostels en profete het ons dit toe vertrouw. Die koning van die hemel, haar skep dier woord en gees, verloren is op aarde, dat ons sy volk kan wees. Hy roep uit alle volke, volk vir hom te saam, een in geloof en werke, een in sy heilige naam. Hy gee die brood, die beke, hy gee vir ons die dood, om ons te kan verseker, ek het jou weer gekoop. Hy Ek lees onlangs van een van die tale wat hulle praat in Ghana en in dele van die Ivoorkus. En die taal se naam is die Akan. En in hierdie taal is daar een woord Sankofa. Nou, ek weet nie of ek dit reg uitspreek nie, maar dit is soos hier het spel, Sankofa. Dit beteken to go back and take, om terug te gaan en te vat. Nou, Sankofa verwys na die vermoë om te kan terugdink of teruggaan naar die verlede toe en te gaan haal dit wat goed was en dit te bring naar die Here toe sodat jy op 'n beter manier kan vorentoe gaan. So Sankofa, om
to go back and take. Neem dit wat goed was uit die verlede en gebruik dit om in die toekomst een verskil te maken. Nou met vandaagse eredienst betree ons nou een nieuwe tijd. Ons mag nou weer bij die kerk, in die kerkgebouw bij elkaar komen voor die eredienst. Ons mag saam wees daar, ons mag nou nog nie saam sing nie, ons mag nie saam koffie en thee drink na die tyd nie, maar ons mag saam wees. Maar as gevolg van COVID weet ons ook nog nie eintlik wat nog voor lê nie. Ons weet nie lekker hoe die dinge in die toekoms gaan wees nie. Maar wat ons wel kan doen is ons kan terugkyk en ons kan dit wat goed was en dit wat ons geleer het, ons kan dit neem en ons kan dit gebruik om op nuwe maniere vorentoe te gaan. En dit bring my dan nou by vanoggendse teksgedeelte. Ek wil vir julle lees uit Eksodus 15 vers 20 en vers 21, net die twee verse. Ek lees gou daar. Miriam die profetes, suster van Aaron, het 'n tamboerijn gevat en al die vroue het met tamboerijne agterna geloop en gedans. Miriam het vir hulle voorgesing. Sing tot eer van die Here omdat hy hoog verhewe is. Perd en ruiter het hy in die see geslinger. Ons lees tot daar. So ons lees in hoofstuk 15 van Exodus van Moses en Miriam en al die ander Israëlieten wat een loflied gesing het, waar hulle vir God loof en prys. Nou hulle sing dit reg net nadat hulle nou, nadat die Here hulle gehelp het om droogvoets deur die Rooi See te trek, En nadat al die Egiptenare wat hulle gejaag het en deur die water oorweldig is. So hulle sing, want hulle is uiteindelik vry. Hulle is vry van slavernij, waarin hulle soveel jare vastgevang was. Hulle is vry van die Egiptenare, en daarom haal hulle die instrumente uit en hulle sing en dans. Ons lees van Miriam, die eerste vrou wat 'n profetes genoem word. Sy is Moses en Aaron se suster. Nou, in hierdie Bybelse wêreld, dit is 'n patriargale wêreld waar mans altyd die leiers was, lees ons hier waar Miriam erken word as 'n leier van die volk. Dis Miriam wat die volk lei en begelei met hierdie feestvieringe om vir God dankie te sê dat hy hulle bevry het. Ons lees dat hulle sing met tamboerijne, hulle sing en hulle dans met tamboerijne. So, dis 'n baie liggaamlike ding, embodied, wat hulle doen. Hulle vier feest met hulle hele liggame, net soos wat David ook later voor die altaar sou dans. Nadat hulle vir generasies vastgevang was in slavernij in Egypte, loof hulle nou vir God met hulle hele liggame. Ek meen, wat 'n wonderlike manier om 'n nuwe fase van jou lewe te begin. En ons lees dat hulle sing tot eer van die Here, nadat die Egiptenare met perde en al by die Rooi See oorwin is. God was by hulle. God het hulle beskerm. Hulle erken die krag van God. Slavernij en alles wat met hulle gebeur het, het nie die laaste sê oor hulle gehad nie. God het altyd die laaste sê. En dis waar hulle feestvier, en dis met hierdie wete wat hulle vorentoe gaan op hulle reis. So agter hulle lê daar 'n klomp bitter en swaar kry, maar daar lê ook 'n klomp redding en oorwinning. En daaroor sing en dans hulle. Hulle het nou al 'n hele eind gevorder op hierdie reis van hulle, maar daar lê nog 'n hele lang pad voor hulle ook. Daar lê 'n woestyn voor hulle. En hulle weet nie wat vir hulle voor lê in die woestyn nie. Hulle het wel iets om na uit te sien. Hulle kan uitsien na die beloofde land wat vir hulle beloof is. Maar hulle weet nie wat voor lê totdat hulle daar kom nie, voordat hulle by die beloofde land gaan ingaan nie. Nou, dis natuurlik een ding om feest te vier oor die bevryding wat jy beleef het, maar dis heeltemal 'n ander ding om te weet hoe jy sinvol vorentoe gaan gaan. Ek meen, hoe gaan die Israeliete reageer nadat hulle hierdie nuwe tyd en hierdie nuwe era ingaan? Hulle het baie wonderwerke beleef wat God gedoen het, maar tot watter gevolgtrekkings gaan hulle kom en hoe gaan hulle vir God in die toekoms ook beleef? Gaan hulle commit aan God? Gaan hulle vir God vertrou op grond van dit wat hy in die verlede met hulle gedoen het? Hulle weet nie wat vir hulle voor lê nie. Hulle weet nie watter moeilike goed hulle nog gaan beleef nie. So hoe gaan hulle dit hanteer? Gaan hulle vir God kan vertrou daarvoor? En dit het ook baie lang gevat het, toe kom die moeilike goed. Want kort na hierdie feestvieringe, toe is hulle nou daar in die woestyn en toe is daar nie water en brood nie en hulle is honger en hulle is dors. En ek meen, in Egypte het hulle ten minste dan water en kos gehad, al het hulle nou swaar gekry.
Maar hier in die woestijn het hulle niks en hulle is honger en hulle kla en hulle hanteer het baie sleg. So die eerste keer toe hulle nou voor uitdagings kom, toe weet hulle nie lekker om het hanteer nie en toe vertrou hulle ook nie vir God vir hierdie nuwe uitdagings nie. Dit het 'n rukkie gevat voor hulle vir God vertrou het. En ek dink ons is maar baie dieselfde. Dit vat maar baie keer vir ons ook 'n rukkie. Vat vir ons ook baie keer maar 'n lang tyd voor ons vir God vertrou, veral wanneer ons nou deur die moeilike goed gaan. Nou ek weet nie of dit nou maar net is omdat ek deesdae nou meer persoonlike kontak het met mense nie, maar dit het die afgelope tyd 'n hele klompie keer met my gebeur dat mense vir my vra, ek weet ek loop er raak of ons saam by 'n vergadering of 'n ding en dan vra hulle vir my maar hoe gaan dit met jou? En ek het agtergekom, dit is vir my nie so maklik om die vraag te antwoord nie. Want aan die een kant, dit gaan nie sleg met my, dit gaan eintlik goed met my en ek het baie om voor dankbaar te wees, maar aan die ander kant beleef ek ook 'n stuk ontwrigting en ek voel bietjie gedisoriënteerd as gevolg van alles wat ek beleef het die afgelope paar maande en oor die onsekerheid oor hoe mens nou vorentoe gaan. Maar ek weet ook dat daar is tog ook 'n klomp goed waaroor ons kan feesvier. So is ons kan feesvier dat ons daaroor dat ons vandag weer hier by mekaar is en dat ons saam nagmaal kan gebruik. So is dat ons kan feesvier daaroor dat daar oor die manier waarop mense vir mekaar gesorg het die afgelope paar maande. Ons kan feesvier oor ons gemeente se vermoë om ander mense te kon help en hoe ons nog steeds mense help in hierdie tyd. Ons kan feesvier daaroor dat ons gemeente geseend is en dat ons wat finansies byvoorbeeld betref nog oorleef. En soos die Israeliete wat kon uitsien na die beloofde land, kan ons ook feesvier dat ons kan uitsien na 'n tyd wanneer ons weer okay gaan wees, wanneer dinge weer okay gaan wees. Ek dink wel dinge gaan anders wees in die toekoms, maar dit gaan okay wees en ons sal okay wees en ons kan uitsien daarna. Maar ek dink daar is nog ook 'n moeilike reis wat voor lê, net soos met die Israeliete se reis wat voorgelê het. Ons weet net soos hulle, weet ons nie wat gaan gebeur die volgende maande, weke, maande of jare nie. Ek vermoed COVID gaan nog 'n hele rukkie by ons wees en dit gaan dinge vir ons 'n hele rukkie nog ongemaklik maak. En daarom is dit so belangrik om op God te kan vertrou vir dit wat nog voor lê. En ek dink dit is belangrik ook om te doen wat die mense van Ghana sê, Sankofa, to go back and take. Neem dit wat jy die afgelope maande geleer het en gebruik dit om op 'n nuwe manier vorentoe te kan gaan. Maar intussen gaan ons feesvier. En ons gaan feesvier deur die nagmaal saam te gebruik. Want die nagmaal is 'n dankbaarheidsmaaltyd. Die nagmaal is 'n dankbaarheidsmaaltyd. Dit is 'n maaltyd wat ons geniet om vir Jesus dankie te sê daarvoor vir wat hy vir ons gedoen het aan die kruis. Dit herinner ons aan dit wat hy vir ons gedoen het. So ons gebruik het om vir hom dankie te sê. Net soos wat die Israeliete feesvier om vir God dankie te sê, gaan ons dit ook nou saam doen. So Jesus het daar by die tafel gesit saam met sy vriende en hy het die brood gebreek. En hy het gesê, hierdie brood wat ek breek, is die teken van my liggaam. My liggaam wat gebreek word vir jou. So neem dit, eet dit en word herinner daaraan dat hy dit vir jou gedoen. En Jesus het die beker met die wyn wat daar op die tafel was, het hy geneem. Hy het 'n seën daaroor uitgespreek en gesê, hierdie wyn is die teken van my bloed. My bloed wat gaan vloei om jou skoon te was, om jou nuut te maak. So neem dit en drink dit en word herinner daaraan dat hy dit vir jou gedoen het. Kom ons neem net gou so 'n oomblik. Ek gaan vir jou kans gee om op jou eie, net in jou eie woorde, ook vir die Here dankie te sê.
Here, ons dankie vir die pad wat jy reeds met ons geloop het. Ons dankie vir dit wat ons kon leer die afgelope maande, al was het soms moeilik. En ons sien uit na 'n tyd wat het weer okay sal wees. Help ons om dit wat ons geleer het vorentoe te neem, om op u te vertrou en in die toekoms beter te maak. Amen. Ek sluit af en ek groet julle met 'n seëngroet wat ek die week raakgeloop het wat vir my regtig baie mooi is. So luister daarna en gaan daarmee in die week in. Soos 'n kerkdeur wat oopgaan. Soos 'n kameralens wat fokus. Soos 'n radiosein wat gevind word. Soos 'n blom wat ook tydens 'n pandemie na die son toe draai. So rig ons harte, ook in hierdie dae, weke en maande wat voorlê, op die Here. Amen.